Middag, my naam is Christoph Steiger. Ek is 'n PhD student in Stellenbosch, naby Kaapstad. Ek doen my PhD op wyn aromas en ek hou baie van wetenskap want veral in my veld jy kan dadelik jou resultate fisies sien in die wyn en dit is baie toepaslik. So, that's really bad.